great. Daar is ons lekker klomp mense wat nog inkom. Ons behoort so net oor 100 mense te wees op campus vanavond. So ons gee die ouens nog kans om in te kom. Wat ons intussen tyd gaan doen, ouens, is ons begin vanavond met die demoniese kant en dan sal ons so die volgende 2 weke werk rondom dit. En dan die laaste 2 weke gaan ons oorgaan in genesing en gaan ons 'n bietjie daaroor gesels. Wat ek eers wil doen is, ek wil jou in groepe opdeel, suiwer vir die rede dat jy kan vra, en ek gaan kernbeginsels met jou deel, en jou op 'n journey vat, 'n reistog, of wat jy het ook al wil noem, 'n opleidingspad, van die laaste 20 jaar in my lewe, en die 2 demone wat ek uitgedryf het in die laaste 20 jaar, gaan ek jou probeer leer. Kyk, die duisende bevrydingssessies wat ons gedoen het oor die laaste 20 jaar. So ouens, eerste is, ek wil graag hê dat al die dames, ons leiers, dames om hierdie kant staan en die mans daai kant. Kom ons begin, dan bid ons saam. Dankie Here vir die teenwoordigheid, dankie dat ons net vanaand kan besef dat alles is in U naam. Dankie Here dat ons niks kan doen uit ons eie uit nie. Ons glo in U. Ons is lief vir U. Ons is kinders van U. Ek vra dat U die volgende week, 2 weke, vir elke ou sal leer deur die Heilige Gees hoe om mense vry te kry van die demoniese. Ons het U lief, Here. In Jesus naam vra ek dit. Amen. Kyk, vriende, kom ons gaan na die boekie toe. So ons gaan sekere beginsels deel en dan gaan ons dit bespreek in die groepe. As jy enige oomblik voel dat jy ongemaklik raak, na raak, nie lekker voel te wil ons praat nie, met die grootste liefde, jy kan 'n demoon hê. Kan 'n demoon in jou sielste mense hou vas hê. Praat asseblief dan met jou groepie leier en sê luister, ek voel nie baie lekker nie, ek's nie okay nie, iets pla my. Dat ons jou deur die tyd wil ons 2 goed doen. Ons wil seker maak dat jy demonies vry is en tweede is ons wil seker maak dat jy weet hoe om 'n demoon uit te dryf. So daai 2 is regtig vir ons baie baie belangrik in hierdie tyd. Amen. Ek gaan baie stadig met julle gaan. Hoekom? Ek kan hierdie vir 'n 1.5 uur verduidelik. En jy gaan geen idee hê nie. Of ek kan 2 weke vat en ek kan intens in jou inbou vir dit. Weet ook dat die aanddienste vir my double up vir hierdie sessies. So ek sal in die aanddienste nog verder uitbrei oor die demoniese vir die volgende 2 Sondae. Is dit okay? Great stuff. Okay, en so kom ons begin sommer daar. Nou, eerste wat jy moet weet is, my eerste demoniese bevryding het seker so 22 jaar terug gebeur. Okay. Ek sal dit nooit vergeet nie. Ons het lekker intense opleiding gehad oor dit en die volgende moment toe manifesteer daar 'n vrou. Ek sal dit in my lewe nie vergeet nie. En hulle roep my in want ek steel leier en hulle sê leier, eier, kom help. En die volgende moment draai hierdie vrou om en sy kyk na my toe met oë wat my nie los nie en ek was soos al die scary movies wat ek al ooit in my lewe gesien het teruggekom na my toe. Ek was soos Here, help my, ek is jammer, help my, verstaan? En hulle dryf die demoon uit, gaan uit daar uit. Die week na dit is daar geen senior leiers nie en iemand manifesteer en wie is die beste opgeleide persoon toe? En ek moes dit hanteer het, maar een ding moes ek baie vinnig besef het, dat hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is en ek kan geensins vrees toelaat nie. Okay? Jy moet die volgende ding in jou hart besluit, dat wanneer daar 'n demoniese mag is wat manifesteer, is jy die een wat dit hanteer en jy het geen vrees nie.
En as daar mate van vrees is, steek het net goed weg. Okay. Hoekom is dit belangrik? Die wêreld skep vir jou prentjie van wat? Dat die vyand en die Here in 'n armdruk kompetisie is. Inteendeel, as jy na enige fliek kyk oor die demoniese deestaat, toe ons groot geword het, het die lig nog die duisternis gewen, nou is die duisternis die lig, en die duisternis veg met die duisternis, dit is heeltemal verkeerd, dit is heeltemal confusing. Maar jy moet besef, dat Jesus het die vyand verslaan op die kruis. Jy is eenvoudig, jy is nou 'n medewerker van Christus, en jy is die een wat in sy gesag en autoriteit voor iemand staan as hy demonies manifesteer. Dit moet jou hart wees, sonder vrees, kyk, in gesag, takkel jy hierdie ding, en jy gaan daarvoor. En die vyand kan absoluut niks aan jou doen nie. Punt, hy het nie gesag en autoriteit om dit te doen nie. Kyk, van die laaste momente wat ek moes hanteer het, of van die grootste momente in my lewe wat ek moes hanteer het, en onthou ons ten hier op 'n weeklikse basis, op 'n gereelde basis manifesteer iemand, dat vanoggend iemand weer gemanifesteer, so ons hanteer dit die heel tyd, so, as ek vir jou voorbeelde gebruik, so het baie keer gebruik, sal ek nie gebruik wat nou gebeur het nie, maar wat jare terug gebeur het, een jaar bring hulle vrou na my toe, wat totaal besete is, en jy gaan die heel tyd hoor, ek praat van iemand wat besete is, en iemand wat net, oppression and possession, die Engels, so jy het iemand wat besete is, en jy het iemand wat net, onderdruk is deur die demoniese. Iemand wat besete is, het geen beheer nie. Nee, die demoniese beheer hulle, hulle is nie gered nie. Maar iemand, en dit kry ons die meeste van die tyd in kerk vandag, is dat mense beïnvloed word deur die demoniese. Hulle is nie besete nie, hulle het sekere areas in hulle lewe, in hulle sielsdimensie, dis emosies, denke ensovoorts, wat hulle die vyand op 'n manier gesag gegee het. En daar sien ons baie keer die manifestasies vandag. Besete ouens sien jy nie baie nie. Okay, maar hierdie spesifieke keer bring hulle vrou na my toe, totaal besete. En ek sal nooit vergeet nie, sy kon onsself nie help nie. Sy het in die vuur geval, in die water geval. Sy was in een voorhuwelikse verhouding met 'n singoma. Daai het sy manier om 'n bietjie deur oop te maak, verstaan? Kies jou boyfriends goed. Sy het sy bietjie verkeerd gekies. Sy was so besete, dat die dag toe hulle na ons te bring, of die volgende dag wat ons al gaan sien, toe het hulle al in 'n hut toegesluit, dat sal self nie seer maak nie, of binnen in 'n hut gesit. En ek onthou ek in die donker kruip na haar toe, terwyl sy in die hut is, en in daai moment speel alles in jou kop al wat jy al ooit geleer het. Sy is besete, ek kan haar nie sien nie, dis donker. Okay. Maar ek onthou die Here se krag net in daai plek. Die almag, hy wat vir my is, en ek wat geen sins vrees toelaat nie, en die situasie hanteer het, waarna die Here toe gelei het, engele wat my ondersteun het, jy gaan al hierdie goed leer in hierdie tyd, hoe ondersteun engele jou, ek gaan al hierdie goed vir jou leer, en hoe die Here al regtig vrygemaak het, so ek wil vandag begin, en een ding wat jy moet vasmaak vandag is, daar is nie 'n kompetisie nie, die lig en die duisternis kan nie die lig oorweldig nie, en ek wil jy met altyd hierdie in jou hart hou, maak sal hoe iemand manifesteer nie, hy het nie gesag oor die lig nie, punt. Okay, punt. Wie het al ooit 'n lig aangesit in die duisternis die lig oorweldig? Dis dieselfde in die geesriem. Okay, so in daai mentaliteit hanteer ek elke demoniese bevrydingssessie wat ek doen is, dat die lig, die volheid van die Here is in my. Matteus 28, alle gesag in hemel en aarde behoort aan ons, aan hom, aan Jesus, en ek is sy verteenwoordiger, wanneer ek die demoniese hanteer. Ek wil vir jou sê, hordes mense vandag, sukkel, en hulle het geen idee dat dit eintlik 'n demon is nie. So, maak nie saak wat ons in die moderne wêreld vir mekaar sê nie, demone is 'n realiteit, dis 'n groter realiteit, as wat ons ooit dink, en die wêreld het 'n manier gekry om hierdie goed te normaliseer, weg te praat,
toe te maak, een naampie daarvoor te gee, en eindelijk is het eenvoudig, dis either een demoon of een engel, dis either werking van die Heilige Gees of werking van die vijand, punt. In baie van die situaties. Okay, maar wanneer laatst het jy gehoor oor die nuus, hierdie is seker net een demoon? Nee? Al die reënboogkleertjies, goed wat gebeur in die wereld, hulle was eintlik reg gekategoriseer, hulle sê dis 'n demoniese beweging van Satan, in plaas van, wees wat jy wil. Nee, dis 'n demoon, dis satanies, dis uit die put van die hel uit. Maar wat doen ons, en is precies so, in elke situasie wat jy gaan kom, sodra jy so'n bietjie begin krap, en jy sê vir die ou, luister, hierdie wat jy deur gaan is nie normaal nie. As jy 'n man is, dan is jy een man, jy is nie een vrou skielik omdat jy so voel nie. Nou, baie keer die gevoel is een demoon wat eigenlijk met die persoon praat. Ander kant ook. Nou moet jy vir jouself dink, ons het die laat gaan en gesê, dis normaal. Waar vind ons onsself vandag al? Wat kan jy vandag nie wees nie? Dis wat ek in enig iets weet. So enig iets wat die demoon vir jou sê, kan jy wees. Kijk, so ek wil jy moet weet, dat baie keer is daar een demoniese mag achter iets, en as jy baie keer een bietjie stamp, een bietjie krap, een bietjie by jou sit en sê, luister my vriend, hier is nie normaal nie, God het man en vrou gemaakt, hier is nie normaal nie, jy kan nie een hond wees nie, punt. Jy kan nie een kat wees nie, maak ook hoe hoog jy jou been probeer oplig nie. Kijk, jy kan nie. Jy kan nie verlief, jy kan nie wees wie se persoon, ek het nie, daar is nie soveel woord gerop, ek moet begin met al die demoniese goed nie. Maar die punt is, allemaal voel so. En waar werk een demoon? Gevoel, want waar sit hy? Sielsdimensie, emoties, denke, hy sit in jou sielsdimensie. Want jy sê, ek voel ek wil myself die hele tyd dood maak. Ei my vriend, daar is nie normaal nie. Want daar wat sê die wereld vir jou, maar dalk sê net een doodmakerkie, ek weet nie wat hulle dit volgende gaan noem nie, maar jy hoor wat ek sê. Of ons sê vir mekaar, dis een demoon, dis een gevalde engel, wat invloed het op jou, want is nie normaal nie. Wat is normaal, kom ons sê net dit vir mekaar, normaal is wat die woord van God sê dit is, niks anders nie. Dis normaal. Enig iets buitenop, dit is van die bose. Het julle dit, is dit vast in jou hart? So eenvoudig, hoe weet jy vir wat demoon is? Is dit normaal volgens die woord van God, ja of nee? As dit nee is, kan dit demonies wees. Kijk, so kom ons gee die tools vir om daar uit te kom. Eerste bladsy. Nou, hierdie gaan nou een radikale stelling wees, maar ek is reg en wie ook al nie saamstem, nou mene is verkeerd. Want ek het skrif en jy nie. Bevryding is nie 'n vyfvoudige roeping nie. Bevryding is nie 'n bediening op sy eie nie. Okay? Bevryding is 'n opdrag wat vir kerk gegee is. Kom, ek lees dit vir jou. Markus 16, 17 en 18. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duiwels uitdryf. Met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê, en hulle sal gesond word. So kom ons stop gevinnig daar. Kerk, wie glo in Jesus Christus? Jou verantwoordelikheid is om demone uit te dryf, punt. Om mense vry te maak, wat die vyand in ketangs vasgehou het. Kan ek met jou eerlik wees, dis reg rondom jou. Oorals. Maar boetiekie voel dan hy se boom. Ha? Verstaan wat ek vir jou sê? Dit het die hele wereld ingeneem en kerk het dit 'n spesifieke ding gemaak. Dis, nee broer, ek word die groepie voor nie. Dan sien die oom in daar op die plaas iewers, hy doen dit, maar niemand anders nie. Vir die wat gloe, sal hierdie tekens volg, en glo in wie? Jesus. En dis hoekom het, daar moet duisende mense opgelei word hiervoor.
Maak het sin vir jou? Gaan jou klokje aan, hoor jy hom? Kyk, vir die wat glo, sal hierdie tekens volg. Gaan van die volgende bladsy toe, bladsy 5. En ek wil hierdie baie duidelik maak. Vriende, ek het al voor hoëpriesters gestaan. Kan hulle niks doen nie. Voor hekse gestaan, kan hulle niks doen nie. Voor sy gomas gestaan, dan kan hulle niks doen nie. Nee, noem dit wat sy rang dit ook al is. Voor demone gestaan wat byt, wat spoeg, wat kruip, wat soos leeus kruip, soos slange kruip, wat achteroor buig in die ou hardklip soos op flieks wat ons sien. Ek het alles al gesien. En wanneer ek staan in die naam van Jesus Christus, kan hulle niks doen nie. Niks nie. Want hoekom? Kom ons lees die volgende punt. Ek wil jy moet dit weet, hier is jou mentaliteit as jy voor 'n demoon staan. Want ek is verseker, dat geen dood of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of hoogtes, of dieptes, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daarin Christus Jesus, onse Here is nie. So wanneer ek voor iemand staan en daar is 'n demoon, en hy word vasgehou deur die demoniese mag, het ek een mentaliteit, Here, u liefde, gaan hierdie persoon kom ontmoet. En ek gaan hierdie persoon kry, om uit te strek na u liefde toe. Punt. Maak daai vas in jou hart, want dit gaan jou kering die heeltyd wees. Godse liefde, wat hierdie ou wil kom ontmoet, en hier die ou wat uitstrek na liefdevolle God toe, daai breek enige demoniese mag, maak nie saak hoe sterk het is nie, maak saak hoeveel blood covenants hulle gedoen het, en hoeveel keer hulle geoffer is, en hoeveel babas hulle, maak niks maak saak nie, as jy in Godse liefde intap, is daar niks wat teen het kan kom nie, so wanneer ek vir iemand bid, sal daai die heeltyd my mentaliteit wees, ek kry hom, eenvoudig, nee, ek kry daai persoon, wat vasgevang is, om uit te roep na liefdevolle God toe, en niks kan dit stop nie. Jezus, ek hoop jy hoor my. Niks kan dit stop nie. Kijk, vrouwens met slange in hulle, wat die koppe, verstaan, al die, niks kan dit stop nie. Nee? Singomas, staan jy voor om, as ek instap, een van ons vorige uitreike in Malawi, stap ek by een plek in, Jesus in Goma, waar die area beheer, en toe ek dit hoor, toe dink ek, ek gaan koffie drink by hom. Dit klink moes as een lekker gesprek. Oeh, JC, jy moet pas op, hy gaan vir jou vloek. Sy tannie kan homself vloek, man. Ek wil jy moet besef, Godse liefde, Godse lig is saam met jou, en niks kan het stop nie. Wat doen ek? Ek stap by hom in. Hy is toe besig reeds om iemand te vervloek. Sy vrou wat 'n heks is, probeer my stop en ek sê vir, I'm the man of God, get out of my way. Now you can't come in here. En ek begin al hoe harder praat, ek sê, Jesus sent me and you will listen. En ek praat nog harder, die volgende moment toe kom hy uit, sê, well, what's going on? Sê ek vir hom, well, firstly, your wife sees in the spirit. She can see what's around me. As is dadelik offended, want sy kan die engele om my sien. Ek sê, you can hear the demon speaking. I say, it is right, as you said, man of God. Ek begin profeteer oor hom. Gaan terug in sy verlede wat gebeur het. Ek sien 'n demoon wat met hom gepraat het, en dis hoekom sy lewe is waar hy is, en ek vertel vir hom presies wat die Here vir my wys, en net daar val hy op sy knie, en hy neem Jesus aan, en hy word gedoop. Al die demoniese magte in 'n moment gebreek, jy moet besef, nee, kan jy ophou, van Satan, 'n God maak, asseblief? Kerk, Ek wil dit gauw voor jou bring. Kan ons ophou om hom die eer te gee, constant? Oeh!
die ek is nou eendag by een van die grootste kerke in die Kaap, in die wereld, nee, een van hulle hoofkampusse, en hierdie ouens begin, hulle sê vir my, hierdie demoon, hierdie owerste het nou oorgekom hier naartoe, en hy treiter ons al vir jare, want hier was een prostit, ek is soos, is julle simpel. Wat? Jy is dan die expert, ek sê ja, so bly stil en luister. Ek sê, daar waar die lig is, kan die duisternis nie wees nie. Kan jylle ophou, jylle bid meer vir Satan as die Here, my vriend. Jy moet verstaan nie hierdie gees nie, ek sê, daar die gees, sy gees. En in die moment, hoor gaan mooi, ek weet dis vir baie mense lekker om te hoor, die vijand hier, oeh, en hier moet ons pas op, want hier het hulle een bloedoffer gebring. Oeh, en die, oeh, stop dit. Stop dit. Ek trap die kerkleiers vas, dat hulle tot vandag toe nog bewe. My vriend, een paar weke na het, die puistel hier, ons actually uit rolstoel uit begin opstaan, en wonderwerke begin gebeur, maar ek moes hulle stop en sê, dis klaar nou, julle het klaar, een groot percentage van julle diens vir die duivel gebid. Want dis wat ons doen as gelowiges, ons is so besig, Here, die vijand hier, en Here hier, en oeh, die duivel, en die ding, en weet jy wat, nee, die watergees, dit reen hier is een watergees, is jy stupid? Het ons nie met die koning van konings nou gepraat nie? Hallo? So geloof ons dat ons koning almachtig is? Hallo? Ek weet, is nie so radikaal om te geloof dat die Here actually alomteenwoordig en almachtig is nie. Het is baie lekker om te geloof dat elke heks bezig is om 'n kat te slag in die eer van jou nie. Kerke vandag bid baie meer vir die vijand as die Here. En ons maak om die almachtige groot golf hand as ek soos. Oh nee. Jy ken duidelik nie my koning nie. Kyk, stem ons saam of nie? As jy nie saam stem met my nie, bid achter my aan. Sê, Here, verlos my. Niemand nie. Oké. Ek dog ons begin soms om die ding uit te dryf. So ek het die eenvoudige mentaliteit, jy kan my in die donkerkamer sit, som die grootste heks, hoofpriester, Sangoma, nee, enige mag, enige autoriteit, enige owerheid, hy gaan altyd tweede plek kom, want ek sê die lig aan. Ek druk in my koningse teenwoordigheid in, ek roep uit na hom, punt, jy sal die heel tyd hoor, ek gaan jou op 'n plek kry, wanneer jy bevryding doen, jy praat met die Here, jy praat nie met die duivel nie. Ook of jy met die D-span praat, jy roep die Here, jy gaan die heel tyd hoor, in bevryding gaan ek vir jou sê, daar is een ou methode, die ou methode was, ons praat met die duivel, jy kom uit, liewe heksie, jy is nou klaar hier so, en jy, in plaas van te sê, Here, geen mag en autoriteit en hoogte en gesag en heersers kan teen u liefde kom nie, ons roep nou op u liefde om die persoon te kom vrymaak. Jy druk jou vinger, ek weet sê, in een Eskom kracht, daai tel nie vandag mee nie, jy druk jou vinger in een krachtcentrale of in een kernkrachtprop in, my vriend. Daar is kracht wat release as jy met die Here begin communikeer. Oor die demoniese. En nie met die demoniese communikeer oor die Here nie. Jy moet daai skuif in jou hart doen en gaan dit vir jou leer. Kyk, gaan dit vir jou wys. Ek wil vast staan op die ding. Jongman, kom gees om. Ja, ons kyk of jy demoon het. Joke dit. Kom ons potel, ok, jy het ook een kom hier so. So paar jaar terug, toen ek een diens. En, ach, dalk toen ons dit die keer ook. Nee, ek sal nie, En daai aand toe vererg ek myself, sê ek, luister, hier is die twee tikke op jou kop, kry die demoon kom voor en toe piek ek hulle sommer gou vinnig uit die gehoor uit, allemaal. Toe manifesteer alle mense op dieselfde tyd toe ons klaar is, maar ja, dis nie wat ek vanavond met jou gaan doen nie. Wees rustig, ons sal volgende week, okay. So maak jy saak wat sy demoniese mag om vast aan die as daar iets is, ek sê nie, daar is iets nie. Okay. Ek sal altyd hom kry, en ek wil jy met hierdie skrif verstaan, staan gij by my.
Jy moet verstaan, want as ek, want ek is versekerd, versekerd. Wat beteken versekerd? Dit is, dat daar geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordiges of toekomstige dinge of hoogtes of dieptes of enige ander skepsel ons kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie. So baie keer wat ek in die verlede gedoen het, toe ek net begin het met hierdie, is ietsie sou gemanifesteer het, hy sou ongemaklik gewees het, ek sou dan net begin het en bid het en ding sê, jy kom uit en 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 dan kom ek na die volgende ding toe en die volgende ding en het vat my 5-6 ure baie keer. Dan had jy moeg gepraat vir kom uit. Nou wat ek geleer het is ek laat die persoon om my kyk en kom ons sê as ek met vrees, dan sê ek vir hom bid achter my aan, sê Here Jesus, vergewe my dat ek bang is. Kom vat die vrees weg in Jesus naam. Gees van vrees, jy is nie meer welkom hier nie. Sê Here vat hom weg. Sê Here eet my lief, ek glo dit, ek is u kind, kom ontmoet my met u liefde nou. In Jesus naam. Okay, hoeveel keer het ek met die demoon gepraat en hoeveel keer het ek met die Here gepraat? Vandat ek dit doen, vat een bevrijdingssessie wat my 6 of 5 ure gevat het in die verlede, 10, 15 minute en alles is uit. Ek gaan nou vir jou wys om uit te kom by wat die probleem is, maar eenvoudig is, dat ek kry hom om met die Here te praat, uit die desperate plek uit, om die Here te vra, om hom vry te maak van wat het ook al is, en as jy dit kan onthou, snap jy alles. In die verlede, wat is in die verlede gedoen? Oes, prut uit, kut, ta, die hele tyd, en die ou krul daar, en hy brul, en dan gooi jy goed op hom, en dan olie jy, en jy wil bestraf, en die ou gaan daar uit, en volgende week kom hy terug, en is 7 keer erger, want die probleem is nie hanteer nie. Maar jy het goed gelijk vir die oomlik, en teendeel, as jy kamera, goeie kamera, en dan laat jy jou volg, as jy kom nou papi, nee, ons het nou gered, so ons sê nie meer, hou my dop, en sê, hou my koffie, tjekom, Hoor gaan mooi, ek wil jy met dink aan een ding. Dink gaan vinnig aan een ding. Bly net al staan. Jy trek jy gezicht achter my rug nie. Check it hou. Ek kies altyd ernst om die rare as ek. Ek wil jy met verstaan, so in die Bybel, was bevryding een intense proces van ure en jare. Nee. Die persoon het voor Jesus gekom, desperaat, en hy was binnen 'n paar minute vry. Maar met wie het hy gepraat? Jesus, in die Bybel. So, een van die disciples, Paulus het, of Petrus het daar gestaan en gesê, okay, right, wat wil jy vir Jesus sê? Okay, Jesus, wat wil jy vir hom sê? Ons gaan net terug na Bybelse manier van doen. Ek staan nie en ek lei hom net om Jesus te praat. Bang, bang, desperaat, trane, liefde uit te strak na hom toe. En in een moment, hoor gaan mooi, jy gaan geen groter krag kry as Jesus se liefde wat mense ontmoet nie. Want so lief het God die wêreld gehad, hy sy enigste steen gestuur het. Nee, ons ken het. Ons ken het. Kijk, so iets wil ek jy met vassak in jou kop vandag. Vergeet alles wat jy gesien het van bevryding. Vergeet al die groot sterre wat videokameras het, wat hulle volg en hulle bestraf die volgende gees op die volgende een. Vergeet het. Daai is nie suksesvol nie. Hulle wys die later vir jy ding 7 keer erger teruggekom het, want hulle het dit nie reg hanteer nie. Ek kom by die fout uit, wat het is, en dan kry ek hom eenvoudig, hoekom, want ek wil jou leer om bevryding te doen wat hou. Dan kry ek hom om met die Here te praat oor die probleem. Punt. Okay.
is niet zo glamorous nie, want anders kom actually vry. En dat is niet een goede camera wat hulle die hele tijd op jezelf daar kan focussen op manifesteer nie. Maak het sin vir jou? Oké. So ek wil hier vir 5 minuten vinnig, jy het rarig goed gedoen. Gaan sit, dankie. Wat is jou naam? Dankie Enko, hoor. Enko, ek ken jou van iewers af. Ek is in jou kerk, pastoor, ek kijk uit. Dankie Enko. Ek het nou rig stap ek by een plek in en iemand bedien my. Ek sê, ek ken jou van iewers af. Ek is in jou gemeente al 5 jaar. Ek sê, ja, jou, wat is maak jou van nou? Kijk, leiders, ek wil gauw hier met praat oor die methode. Die oude methode was, ons drijf die ding uit, I'm the man of power for the hour, die ou bly stil, ek bestraf net en jaag net. Die kragdadige methode is, jy kry die persoon om uit te roep naar die vader toe in een liefdes roep, praat, kreet, wat jy het ook al wil noem. Jy kry om, die eindelijke woord seker gebed, in een liefdesgebed waar hy met die Here praat en die Here vra om vry te maak. Gesels gevindig oor hy liefdeskrag en hy naar die Here toe waar jy dit net faciliteer, maar nie jy dit hardloop nie. Jy is nie die middelman nie, Jesus is die een. Kijk, chat gevindig daar, verduidelik het mooi vir hulle. Gou, koos wat so 10 minuten ons praat daar oor. Ok, great, ons kom ons neem ons plekke, ons gaan die volgende punt toe. Kus, ek wil weer net gauw vir jou, en ons gaan nou in methodes ingaan, een bykie later, ek weet nie, ons volgende week eerst al gaan uitkom, ons gaan nou net eerst fondasie lê. Gaan van die bladsy 6 toe, afdeling 2. Ek gaan jou baie leer, hoe hanteer jy iemand wat, die invloed van een demon het, so hy is nie totaal besete nie, een besete persoon, hoe sal ek een besete persoon hanteer? So kom ons sê, iemand is besete. Devan, kom gevindig hier naartoe. Kijk, hy lê op die grond. Hy ruk en bewe. Kijk, hy is besete, hy het nog nooit Jesus aangeneem nie. Kijk, dan is die proces anders, as wat ek jou nou gaan verduidelik. So hierdie ou is besete, hy het nie Jesus aangeneem nie. Eerste sal ek altyd om op 'n plek wil kry, waar ek hom by kry. Hoekom? Wel, ek wil hom heel eerste na die Here toe lei. Want dan weet ek, hy siel, liggaam en gees, so ek weet, hier is nie meer geveg nie, die Heilige Gees kan inwonend inkom. So ek sal hom eerste probeer by kry, en ek sal by hom gaan staan, ek sal uitvind wat is sy naam, en vir hom sê, hallo Divan, ek is pastoor JC, kom by, ek sal hom probeer regop kry, vir hom 'n glas water gee, in al twee prosesse gaan jy altyd eers in daai richting, jy wil die persoon by kry, hoekom? Hy het die vyand gesag, dis een regsgeveg, hy het wetlik vir die vyand gesag gegee, so ek wil by die wetlike aspek uitkom van hoekom die vyand daar is. Nou kom hy nie by nie. Hy manifesteer soos 'n slang, kruip soos 'n leeu, brul, whatever. Dan gaan my volgende metode wees, hy wil nie bykom nie, so lê weer. Hy manifesteer, dan roep ek die engele. Hoe roep jy die engele? Jy sê, Here Jesus, U het die wêreld so lief gehad. U het hom lief. Stuur nou die engele in Jesus naam, om wat hom ook al nou seer maak of rondgooi, vast te bind, in die naam van Jesus Christus. So jy praat met die Here daaroor, die vrou Here stuur die engele, en die volgende moment sal jy sien, jy sal het letterlik voel in die atmosfeer, die engele sal arriveer, het is gewoonlik 'n paar sekondes, dan voel jy die ou word dood rustig, en dit stop, die manifestasie stop, dan kry ek hom by, en ek sê vir hom, staan op, en dan lei ek hom altyd eerste na die Here toe. Ek gaan nou net vir jou gaan ons daarby uitkom. Maar in al twee gevalle kry jy hom by, jy kry hom rustig en jy lei hom eerste na die Here toe dat hy Jesus aanneem. As hy nie Jesus wil aanneem nie, wat dan? Bye. Of jy doen dit, jy sê fire,
dan manifesteer en jy loop, jy los hom. Hy wil mos nie luister nie. OK? Wees baie versigtig in die okkultiese, sal hoëpriesters, sataniese ouens wat baie hoog op is, sal jou gebruik om die demone uit te dryf, want hulle lees die Bybel meer as jy baie keer, nê? Dan sal die goed uitgaan en 7 keer erger terugkom en hulle groei in demoniese krag. So jy doen nooit bevryding op 'n ou wat nie die Here wil aanneem nie. So as hy besete is, wat doen ek? Kyk, ek probeer hom eers bykry, as hy aanhou manifesteer, baie keer sal het 'n slang wees, wat soos 'n slang gaan, of het sal soos 'n leeuw wees, wat brul, of whatever, of net iemand wees, wat totaal buite beheer is, as jy hom nie kan bykry nie, bid agter my aan, sê, Here Jesus, dankie dat jy hom lief het, stuur nou die engele, in Jesus naam, om die demone te bind, en skielik sal jy sien, hy word rustig, dis asof die demone vast is vir 'n moment, en dan lei jy hom na die Here toe, ok, ek wil gauw volgende vir jou wys, ek het oor twee metodes gepraat, die kragdadige metode, en die ou metode, die ou metode was, le, wat jy asjeblief nie moet doen nie, ok, en hoor gauw mooi, elke meeste groot prediker stel buitenkant die demone uitdryf, doen het verkeerd, rarig, hulle doen het verkeerd, as 'n kamera wat hulle volg, en hulle is soos, come out, unclean spirit, en hulle is bezig om die ding te vervloek, en te bestraf, en te vertel, maar ons moet besef, hy is vir 'n rede daar, ons moet by die rede uitkom, so wat doen ons? Ons doen het nooit so nie, ons wil die persoon bykry, so die ou metode was, kom uit in Jesus naam, kom uit in Jesus naam, ek beveel jy om uit te kom, en jy is net bezig om te gooi die hele tyd, uur of twee ure later, dan kom die ding nou maar uit, nee, maar die deur staan waarwyd oop, want daar kom, niks het verander nie, hy gaan nie uitstap, en hy gaan weer heroïne snuif, snuif een mens heroïne, wees jy, oor jy spuit het, skies, ek sien daar jy liggen, ek jammer, ok, so hy gaan terug sien, toe die goed kom 7 keer erger, hy is in die moeilikheid, Nou snuif hy ook heroïne, hy spuit het nie meer nie, nee, want jy het nou erger gemaak. Ok? So wat doen ons? Dink die hele tyd aan die kragdadige manier, gekoppel aan liefde, en die ou metode was net, jy wat die ding beveel, so jy staan eindelijk in die plek van Jesus, wat jy nie wil doen nie, jy wil hom kry, om met Jesus te praat. Nuwe metode, wat die Here met my gedeel het, 'n paar jaar terug, is ek kry hom by, as hy nie wil bykom, dan vraag ek die engel om die demone te stop, hy kom by, en dan, ek vat hom tot baie keer uit die lokaal uit, hoekom? Want hy is allemaal bezig om te worship en olie te gooi, en net chaos te maak, so ek vat hom na plek toe, waar ons die wettiese aspek kan uitsorteer, ek wil jy my dinkie aan, jy gaan nou lees van twee vrae, van wanneer af en wat het gebeur in jou lewe na jy begin manifesteer het. O, Jay sê, ek het my eerste keer heroïne gespuit. Snuif nie spuit, nie. Ek het dwelms gebruik, ek het rond geslaap, ek was na by die dood, ek weet nie wat, maar hy sal 'n moment hê wat hy kan onthou. Dan gaan ons terug na die moment toe, en ek laat hom praat met Jesus oor die moment. Ek kom by die pad uit. Heere Jesus, nou, hy praat met Jesus, ek is jammer, ons wil die wettiese deel uitsorteer, dat ek heroïne gespuit het, heroïne gespuit het, myself oopgemaak het daarvoor, vergewe my Here, sê Here Jesus, kom vat die verslawingsdemoon, verslawingsgees, weg in Jesus naam, want ek het hom klaar na die Here toe gelei, klaar na die Here toe gelei, ok, dan heel laaste, sê hy vir die demoon, verslawingsgees, gaan nou in Jesus naam, jy is uit die geveg uit, hy roep uit na die Here toe, hy vra die Here om hom vry te maak, hy sê, Here, jy het my so lief, kom ontmoet my, want hoor gou mooi, niks kan daai krag stop nie, wanneer jy in die middel staan en jy is bezig om
Moenie. Wanneer jy intap in 'n desperate hart na 'n liefdevolle God toe, kom die volheid van die hemel af aarde toe. Dis wat ek bedoel het met liefde. Maak het sin vir jou. Al maak het die sin nie, doen het soos ek het doen. Amen. Kyk, ons gaan aan. Ons gaan dan in die fynere detail van hoe inkom. Ek wil die hele tyd net hê om te paar goed besef. Liefde. Liefdesmetode. Kragdadige metode. Liefdesmetode is ek wat besete is, praat met die Here. Ek wat vasgehou word, praat met die Here. Jy lei dit net. Met 'n desperate hart roep hy uit na die Here toe. Maak dit sin? Sê, ja, Jesus. Okay. As ek en my vrou mekaar nie verstaan, dan praat ons 'n bietjie stadiger mekaar. Dan sê ek, verstaan jy my? Dan sê sy, verstaan jy my? Dan sê ek, okay, hierdie gaan nie daar eens heen gaan nie. Okay, so ek wil hê, jy moet in hierdie metode indruk, want dis maak vry. As ons dit op 'n ander manier doen, is die issue nie uitgesorteer nie, en dit gaan jou vat om vir die ou 40 boeke te laat gaan lees, tot by, wie se skuld is dit altyd, wat sê die ANC, wat sê eerst, ja, Jan, tot by Jan van Driebeek, is sy skuld mos, nie? Jy gaan tot daar weer terug gaan. Ok. I think it was funny, maar in elk geval. Kom, ons gaan aan. Kan 'n Christen 'n demoon hê? Ja. Kan 'n Christen 'n demoniese mag hê? Ja. Ek sal nog vir jou in die volgende 2 weke wys. Ek sal een of twee van julle uithaal en vir hulle wys. OK, ja, hy kan. Waar kan hy dit hê? Kom, ons praat gevinnig daaroor. Efesiërs 1:13 en 14. En in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het, en in wie julle nadat julle ook geglo het, verseël is met die Heilige Gees van die belofte wat die onderpand is van ons erfdeel. Hoor gou vinnig daar. So jy's beseël as kind van God, maar daai's inwonend waar in jou gees, maar jy is gees, siel en liggaam. Okay, so gees, liggaam, sielsdimensie. So waar manifesteer die demoniese baie keer in die sielsdimensie. Nee? Denke, emosies, jy kan lees die volgende vers. En mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees en siel en liggaam, geheel en al, onberispelik bewaar word, tot by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. So wat sê hy daar? Daar's 3 areas wat jy moet bekommerd wees oor. Vlees, gees en sieldimensie. Waar vind oppression plaas of as iemand besete is? Al 3. As iemand beïnvloed word, sielsdimensie en vlees. OK, maak dit sin vir jou? OK. Een paar jaar terug, yes, daar is baie jare terug, maar in elk geval, die boekie sê 'n paar jaar terug, en ons het daai paar jaar terug geskryf, so dis baie jare terug, sit ek saam met 'n dame, en hoor hoe intens is die vand, julle kan my hoor buiten vir die reën, nee? Is hoe vir die Here te vra om die reën stil te maak, nee, julle is ok, ons kan aangaan, fantasties. Paar jaar terug, sit saam met die dametjie, en hoor gou haar antwoord, sy sê vir my, JC, ek kan nie bestuur nie, as ek bestuur, moet ek medikasie gebruik. Ek kry hierdie intense vrees wanneer ek bestuur. Ek moet fisies pille gebruik. Ek vra toe vir die vraag wat jy in die hele tyd gaan hoor, maar van wanneer af? Van wanneer af voel jy so? Nee, so 5 jaar terug. Wat het gebeur in daai tyd wat jy kan onthou? Ek was in 'n ernstige motorongeluk. Daar's jou antwoord. Okay, so wat vra jy? Eerste, van wanneer af? Nee, herhaal dit, vriend. Van wanneer af?
van wanneer af? Wat het gebeur? Wat het gebeur? Sodat jy die deur. So dis sommer ook sê vir great. Nie great nie, maar sê vir jy het 'n gees van vrees. Hoekom? Ons allemaal het een mate van vrees, maar zodra iets een te raak, jy gaan ook later in die boek hoor, ek praat van te. Daar is te, my vriend, as jy medikasie moet gebruik, sê te. Ons allemaal het een mate van vrees, betek hier, ek is soos Jesus, ek is bietjie skrikkerig om in die diepsee in te duik. Maar my vriend, as jy na by water kom en jy begin medikasie gebruik, dan sal iets fout. Te, nee? Toets altyd die demoniese aan te. Te sê vir jou, dis demonies. Daar is een normaal en dan is daar een te. Oké, okay. Bid u saam met haar, eenvoudige gebed, ek laat achter hom aanbid. Here Jesus, kyk, bid achter hom aan, sê, Here Jesus, ek is jammer, dat ek vrees toegelaat het. Vergewe my daarvoor, Here. Daar is het gekanceleer. Sê, die vijand het nou nie meer reg nie. Die wettiese brief is nou opgevrommel en weggegooi. Die deur is nou toegemaak. Dis vir oulaas oop, dat hy net kan uitgaan, en dan maak ons dit toe, dan sê sy die volgende, sy sê, Here Jesus, vat nou die vrees weg, in Jesus naam, kyk, en dan eindig ons altyd met net een gebed, wat sy bid, en sy sê, wat sy gees het ook al is, of wat het ook al is, vrees, gaan nou, in Jesus naam, jy het nie meer gesag by my nie, en dan sê, voel het gaan, wat ek verder tyd keer doen is, ek sal dan sê, gees van vrees, nee, jy het nie meer gesag en autoriteit nie, gaan in Jesus naam. En dan as hy nog, so as sy eerste plek, sy sê vir hom gaan, dan sê ek vir hom gaan, en as hy nog een bykie vasthoud, dan sê ek, Here, sê Here, hierdie ding wil nie luister nie, ek vra dat hy die volheid van die hemel sal oopmaak, Here, release die engele nou, in Jesus naam, vat hom, en as kielik sê jy voel, die groot honde is losgemaak, en skielik sê ek vrou soos, dis weg, ek is soos, Jesus, hy is lekker, ok, so ons gaan nou in die metode ingaan, maar ek wil hee, jy mis gesien het daar, dat een Christen kan een demonie, waar in sy sielsdimensie, okay, wat dier wat kom, baie keer dier emoties, wat sy emoties, emoties wat teen die kennis van God is, wat constant aan vastgehou word, as God sê ek is jou verlosser, okay, as God sê ek is jou beskermer, en jy gaan in die intense vrees in die hele tyd vir jou lewe, of jy is dalk in een situasie wat jou leven amper gevat word, nee, en jy maak jyself so oop vir die vrees, teen die kennis van hom, kan die demoniese inkom. Kijk, so ek wil jy met dit weet, ek wil jy met weet 10 minuut te vat, my 10 minuut, nie jylle sin nie, kijk, en gesels oor siel, lichaam en gees, sielsdimensie invloed, en net die vir mekaar verduidelik, go! Vrienden, gaan vir my na afdeling 3 toe, en ek wil gauw iets net hier vastmaak by jou, ons gaan nou ingaan in iemand wat onderdruk is, en iemand wat besete is, so eerste die vraag was nou, maar Jaycee, daar waar die lig is, kan die duisternis wees nie, so hoe kan een kind van God een demoon hê? Nou blaai vir nou daar 1 Korintiërs, 2 Korintiërs 10, 3 tot 6, jy kan het by jou nota sit, het is nie daar nie, ek het een ander skrif gebruik daar, ons sal nou by die skrif kom, maar 2 Korintiërs 10, 3 tot 5, en ek wil hierdie vir jou lees, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd nie volgens die vlees nie, want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. So vestings is denke wat so sterk geraak het, dat het 'n kanaal geraak het vir die vijand, 'n vesting geraak het vir die vijand, 'n deur geraak het vir die vijand, 'n oop vir die vijand. Ek wil jy moet dit verstaan.
Maar die wapens van ons strijd is niet vleeslik, ek het dit gelees, vers 5, nee. Terwijl ons plannen verbreken en elke skans wat opgewerkt wordt tegen die kennis van God, en elke gedachte gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus. So wat sê hy daar? Nee, dis letterlijk tegen die kennis van God. Wat gebeurt in jou zielsdimensie, in die plek wat jou emoties gebeur, jou denken, en, is daar plek waar die vijand wil kom en hy wil een vesting daar maak, een demonische vesting, wat jij moet aftrek, uitdrijf, breek, nee, bevrijding kry op. En is alles tegen die kennis van God. Dat we ons die plannen verbreken, elke skans wat opgewekt wordt in die kennis van God, en elke gedachte gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus. En ons gereed hou om elke ongehoorzaamheid te straf, wanneer jylle gehoorzaamheid volkome is. Okay, so maak het sin vir jou. Een vesting is niet van die Here af nie. Een vesting wat tegen die kennis van God is, is een plek waar die vijand een deur oopkry, verstrongeld in jou leven kry, en dis wat ons baie keer in kerk sal sien manifesteer. Okay. Amen. So kom, ek maak het nog makkelijker vir jou. Wie het die grootste deel van die Bijbel geskryf? Jy is reg, Paulus. 2 Korintiërs 12, 7 en 8. En dat ek my oor die voortreffelike van die openbaring nie sou verhef nie, is my een doring in die vlees gegee, een engel van die Satan, om my met die vuist te slaan, dat ek my nie sou verhef nie. Hieroor het ek die Here 3 maal gebid, dat hy dit van my sou, dat hy dit van my sou wyk. So Paulus het in die sielsdimensie een demoon gehad wat 'n invloed gehad het op hom. Hy sê dis is iets wat hom met die vuist geslaan het. Okay, soek jy meer skrift daarvoor? Kyk, het een van julle bietjie meer gedoen as Paulus al in jou lewe vir die Here? Nee. Kyk, so Paulus, die grootste godsman, moes gewaak en bid het en voor die Here gestaan het vir 'n demoniese invloed. Kyk. Ek wil hê jy moet sien deur dit dat het rarig makkelijk is vir die vijand om 'n houvast te kry. Dis hoekom hy in 2 Korintiërs 10, 3 tot 6 sê, ons wapens is kragdadig deur God gegee om elke gedachte wat teen die kennis van God kom te bestraf, elke skans wat opgerig word teen wie ons koning is, af te trek. Hoe duideliker is dit nie? En daai gedachte wil ek jy moet dink aan iemand soos, weer een ding, Judas, en die vijand het in sy hart gewerk, om wat? God te verraai. Wat was sy hart? Kyk, is 'n constante vloei, waar in sy gedagtegang, waarom met hom gekommunikeer is, in sy hart, het al ooit een gedag, net een gevoel gehad, kyk, belewenis gehad, die hart is baie keer gekoppel aan die sielsdimensie. Kyk, so is al baie keer daai twee omruil, maar wees rustig daaroor, dit is in sy hart gewerk, die vijand wil in jou hart werk, tot op so'n plek, dat jy totaal nie glo die Here is wie hy sê hy is, en jouself oopmaak vir 'n vesting. Sê vir jou langs jou vesting, kanaal van die vijand, ek moet teen dit staan. Ek moet waak teen dit. In Jesus naam. Kyk, so daar het ons daai skrif al voor, nee? Kyk, so daar het ons nou gesê, 2 plekke wat ons wil hê moet verstaan. Iemand wat onderdrukking beleef, dis eenvoudig, ons het nou baie daaroor gepraat, ons sien het baie in die kerk, sielsdimensie, ek gaan nie te veel uitbrei daaroor nie. Kyk, 'n plek waar iemand te is. Met ander woorde, soos ek nou vir jou gesê het, ons allemaal het 'n mate van vrees oor alles wat aangaan, maar my vriend, as jy die hele tyd medikasie moet gebruik, moet jy vir jouself sê,
het jou vrees niet te ver gegaan, dat het een vesting geraak het, en een vesting geraak het waar die vijand iets kon sit. Wat is een vesting? Wat is die Engels daarvoor? Stronghold. Dis een hou vast wat die vijand het. En al die hou vast breek is wat? Repentance, en om die Here te vra om jou vry te maak van die hou vast, en dan die leen met die waarheid te vervang. Amen. Great. So daai gaan ons baie keer in kerk sien. Besete, kom ons gaan sien toe. Markus 9 vers 20. En hulle bring hom, excuse, en hulle bring hom na hom toe. En toe hy hom sien, laat die gees hom dadelijk stuiftrekkings kry. En hy val op die grond neer en rol rond met skuim in die mond. Kijk, so daar is iemand wat besete is. Soos ek vir jou gesê het, ek het al 'n paar keer in my lewe beleef. Daar een dametjie in Malawi, baie interessant, ek het die story nie voor het vertel nie. Die aand toe ons bedien het, wanneer sal iemand wat besete is, eindelijk vorentoe kom? Wel, wanneer hulle in aanraking kom met die koninkryk van God, wanneer hulle in aanraking kom met die lig, sal hulle manifesteer. Ok, so, hierdie spesifieke dametjie, ons het laat die aand bedien, 11 uur, ek kan nie onthou laat het was nie, maar die generatorse brandstof was al klaar, ons bedien, heel laaste is sy, en toe ek na by haar kom, toe val sy op die grond, en sy begin manifesteer. Onbeheerst. En toe gaan die generator ook af. Sukses. Yay! Ek het hulle gevra om na Hutto te vat, of na Willie te vat, en 'n klomp ouens daar gedra te wil sy manifesteer, want ek kon het nie hanteer het nie, dis donker, daar is nie krag nie. Net nou seil sy weg en dan soek ons al, verstaan. En volgende dag het ons dit toe hanteer, maar dis baie interessant. Hierdie spesifieke dame, hierdie een wat ek daar in die boek van skryf, toe ek by haar kom, het ek die engele gevra om haar te bind en ek kon haar na die Here toe lei. Maar ek het haar gelos vir 3 dae, na sy die Here aangeneem het om te vas en bid en die Here te soek. Daai liefdesding sy in die Here. En die 3de dag toe ek terugkom, sit 10, 15 minute en al die demone gaan uit. Kyk, maar ek het haar gekry na sy die Here aangeneem het, om desperaat net met water voor hom te lê en uit te roep na hom toe, want hy is die groot God van liefde. Dis hy wat dit doen, nie ek nie. Ek terugkom by haar, sy 10 minute en alles is uit. Die pastoor daar, kyk my so, hy sê, hy sê, why you, when you come here? 10 minutes, it's gone. Hy sê, I prayed for a sister. It took me 7 days praying continuously. I only went and pee and I came back. I say, you come, 10 minutes, it's gone. Toe lach ek vir hom. Dat is een desperate manier waar jy een persoon kry om uit te roep na die Here toe en is tussen hom en die Here. Dat is vinnig. Hy het die ou metode gevolg waar hy the man of power was, wat uitgedryf het, en dan manifesteer hy nog 'n ding, en dan dryf hy uit, en dan is hy nog 'n ding, dan dryf hy uit, en toe hy deur die legioen gekom het, is al 'n week verby. Een desperate roep na die Here toe, en het breek. Jy sê, maar waarvoor roep ek? So, hierdie gaan jy dalk nou nie lees nie, maar ek sal altyd die sterk man vat, want die sterk man is die een wat die deur oophou. So as het vrees is, ek gee nie om oor al die kleiner boeties nie, wanneer die sterk man gaan, sal hy al die ander saamvat. Jy moet net agterkom van wanneer af en wat het gebeur. Wat was die trigger? Wat was die sterk man? Wat was dit wat ingekom het en toe al die ander goed veroorsaak het? As jy daai kry, dis kom jy vra van wanneer af en wat het gebeur, en die gebeur sal baie keer vir jou sê wat die sterk man was. Dit het gebeur en ek het bang geraak. Dit het gebeur en ek het begin verslaaf geraak. Dit het gebeur en ek het begin rondslaap. Dit het gebeur. En baie keer kom ek nie eens achter wat die sterk man is nie. Ek gaan na die situasie toe en ek sê,
jij wat ingekom het deur hierdie persoon se acties, okay, gaan uit in Jesus naam, ek laat al dit, die actie repent, en die moet ook die deur toe en vat die demone uit. Okay, so ek nou baie gesê dit, maar ons sal bykie later in die formaat ingaan, so wees rustig, ons is nog net eindelijk by die voorwoord, ek gaan nou in elke stap ingaan, jou stap vir stap verduidelik, is dit okay? Great. Okay, so ons verstaan oppression, ons verstaan possession, bladsy 10, die toets. Die toets is die opskrift al. Hoe toets jy of een persoon beïnvloed word deur 'n demoon? Onderdrukking of 'n demoon het of 'n persoon besete is. Onderdrukking, daar's altyd 'n te betrokke. Sê vir die ou langs jou, te is die lekker woord. Kyk, te moet jy onthou. Okay. Onthou wat ek vir jou sê, ons allemaal hou van 'n burger en 'n half. My vriend, jy self nie kan help nie, en jy 10 aand en 'n pak chips, en jy drink 'n 2 liter coke, en jy eet 6 chocolates, daar is vins 'n bietjie te. Okay. Dan moet jy dalk vir jou sê, daar is dalk 'n demoniese ding betrokke. Okay. Al wat te okay is, is by biltong. Maar die rest tel nie. Nee, kom ons werk nie met demone, jy moet nou ernstig wees. Ok? Even die laaste bevrydings, te probeer die demone my byt. Die persoon probeer my byt met die demone in hom. Nou kom die persoon tot voor my, nou byt hulle, maar hulle kan nie deur, hulle kan nie by my uitkom nie. Pas daarom kyk ek so vir die persoon, as ek soos, jy kan nie by my uitkom nie, nee, demone. Die vuur, ek kan nie deur die vuur kom nie, is al vuurig rondom my, dit trek ek eers gesigte wil, maar dit mag jy eers doen na 20 jaar in die bediening, nie, kan die gesigte nie begin trek nie, ok, te is jou kernwoord, te is jou toets, ek kom ons lees daar, almal raak kwaad, maar sommige mense tree buite hulle karakter op, te kwaad, allemaal het een mate van vrees, maar sommige mense het intense vrees, te bang. Allemaal kan partykeer keer te veel eet, vooral tydens feesseisoene. Ek weet nie wie die boek geskryf het nie, maar sommige mense ooreet hulle self altyd te veel. Allemaal het emosie, maar sommige mense ooreageer te emotioneel. Kyk, besete, een persoon kan homself nie beheer nie, en sy lichaam en sy sielswese word totaal en al beheer deur die demoon. Ons het daar oor gepraat, nie? Ok, gaan van die volgende bladsy toe. Ok, ek voel toch dis belangrik, kom ons stop gauw vanaf daar, ek voel toch is belangrik dat ons gauw oor te praat, so in jou groep, hanteer net gauw die te vir my, die toets, die kyk daarna, anker het net gauw vir my leiers in die ouense harte, so kom ons gesels net oor die te, wat vir jou indikasie kan gee van die demoon, weer net so 10 minute, so voor jy begin met bevryding, is daar sekere goed wat jy moet weet, daar sekere goed wat jy moet verstaan, en ons gaan nou in dit ingaan. En ek gaan afsluit met hoofstuk 5, dan sal ons volgende week in die intense, praktiese deel ingaan, wat ek jou gaan leer, tot jy verstaan. Okay. So wie mag bevryding doen? Jy kan slegs bevryding doen, as jy 'n kind van God is. Jy moes Jesus aangeneem het as jou redder en verlosser en gedoop wees met die Heilige Gees. Alle mag en gesag in die hemel en op die aarde behoort aan Jesus Christus. Jy kan slegs in die autoriteit van Jesus staan as jy 'n kind van God is. Okay. Nou wat ons baie keer sien is dat Um,
As jy het probeer en jy is nie 'n kind van die Here nie, gaan jy pak slaal kry. Dan tweede, ek gaan nou vir jou verduidelik, tot as 'n kind van die Here is daar sekere goed wat jy moet doen om seker te maak dat die vyand nie kan kom vir jou nie. OK? En ons gaan 'n bietjie in daai ingaan, is dit OK? Great, volgende punt daar is ek het gesê alle gesag behoort aan die Here, nê? Hoe word ek gedoop in die Heilige Gees? Ek gaan nie in dit ingaan nie. Daar is eenvoudig skiep van die volgende deel toe belangrike voorbereiding. Oop deure. So ek bid altyd hierdie gebed voor ek in bevryding ingaan. OK, so bid agter my aan. Sê Here Jesus, vergewe my vir alles wat ek weet en alles wat ek al vergeet het. Wat skeiding bring tussen my en u. Daar is jou vinnige gebed as jy met inhartle by 'n bevrydingssessie. OK, eenvoudig, Here vergewe my. Here Jesus vergewe my. Vir alles wat ek weet en wat ek al van vergeet het, wat skeiding kan bring tussen my en u. Ek wil nou net rein voor u in hierdie situasie ingaan. OK, punt, jy maak dadelik seker daar dat jy skoon is, dat jy rein is, dat die vyand nie hou vas op jou kon kry nie. Wat het ons al gesien in bevrydingssessies? Daar het ons meer die gebed in, meer in diepte geskryf, ons Vader wat in die hemel is, dat u naam geheilig word, dat u koninkryk kom, dat u wil geskied, soos in die hemel, ook so op die aarde. Vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u, en jy kan daai ook bid, maar 'n vinnige gebed, baie keer jy het nie tyd nie, hardloop dit in, Here vergewe my van wat ek weet en wat ek al van vergeet het wat skeiding kan bring tussen my en u. Ek wil net rein voor u nou staan. Punt. Amen. Het jy dit? OK. Of jy kan daai langer gebed bid. Ek doen daai baie vinnig voor ek ingaan. So op 'n stadium, een van my vriende doen bevryding, en hy vat 'n dametjie saam met hom in die bevryding in, en die volgende moment toe gebeur hierdie. Die demoon in die persoon draai om en kyk na haar en sê vir haar, Satan enjoyed having sex with you last night. Nou het jy besef, hierdie vriend van my, en hierdie dame wat hom moet help, is besig om bevryding te doen op hierdie persoon, en uit hierdie persoon uit praat daar 'n demoon en sê vir, jy het seks gehad met Satan, dit was vir hom lekker. Ja. Hulle moes die bevrydingssessie net al stop, en toe vir, hy vat al toe een kant en hy sê vir, wil jy iets deel met ons? Sy sê, nee, ek en my boyfriend het seks gehad, nie ek en Satan nie. Oké, okay, vriende, kom ek help jou gou reg. Oké, okay, seks voor die huwelik is demonies. Oké. Okay. Wanneer mag jy seks hê? Nie as jy 'n ring dra nie, as jy getroud is. Moet ook nie daai fout maak nie. Jy het my nou gevra om te trou. Demonies. Jy's 'n direkte kanaal, nie kataal nie, kanaal, vir Satan, soveel so, dat daai demoon, het het gesien as Satan self, wat 'n invloed gehad het, so my vriend, as jy, en jou meisie saam bly, wat die kultuur vandag is, is dit demonies, ok, as jylle saam slaap, en jylle is nie getroud nie, is dit demonies, al beloof hy jou, hy gaan met jou trou eendag, jylle is nou 'n kanaal vir Satan, moet asseblief nie dan bevryding doen nie, wat daai demoon met jou tento aan gaan doen is, hy gaan jou mooi optel, en hy gaan jou 'n paar meter terug help, al is jy lief vir Jesus, nee, kyk, punt, het ons dit, kyk, wat sê die Bybel, jy sal jou ouer huis verlaat, en jy en jou man, wanneer jy getroud is, sal dan een word, daai een is seks, dit gebeur dan eers. OK, maak het vir jouself asseblief nie moeilik nie. OK, so, al is jy weergebore kind van God, moet jy seker maak, dat daar sekere goeders in plek is,
En een van die goed, soos ek vir jou gesê het, is die seksuele. Tweede is, ek bid altyd in die gebed. Ek het eendag vergeet om in die gebed te bid. En ons doen toe bevryding op 'n meisie. En die volgende moment, toe kom die demoon uit die meisie uit en hy slaan die persoon langs my plat. Nie plat nie, maar het in hom ingekom. En die ouwe soos, JC help my, ek soos wat, hy sê iets het nou in my ingekom. Ek vat die persoon uit, sê vir die span bid, verder vat die persoon uit. Ek sê vir hom, ok, verduidelik my, wat gaan aan in jou lewe? Ek sikkel met porn, en terwyl ons besig is om haar te bid, toe dink ek in my kop, ek het seks met haar. So sy kop was nie waar ons koppe is nie. Wat gebeur toe, die demoon kom uit, en hy gaan in, hom in, hokom, hy het 'n verslawingsdemoniese gees, wat hy entertain die hele tyd deur pornografie. Kyk. Skielik is al klomp van julle wat dink ek kan nie meer bevryding doen nie. Voel het sommer die gees, julle soos, o, dalk moet ek nie hier gaan nie. Nee, stop met jou porn. Kyk. Kyk, so baie belangrik is dat ons laat het baie keer makkelijk en eenvoudig lyk, maak seker dat jy nie vir die vijand een voethold gee in jou leven nie. Kyk, maak seker asseblief ouens. En as jy op die plek is en jy het gestruggel en jy moet in bevryding ingaan, repent voor die tyd en sê, Here, ek is jammer, vergewe my, ek sal nie weer ingaan nie, dat jy self kan skoon maak van enige hou vast van die vijand. Het een jaar vat ek, ek het weer nie die gebed gebid nie. Wat is die gebed? Sê, Here Jesus, vergewe my, vir wat ek weet, en wat ek al van vergeet het. Ek wil rein voor u nou staan, in Jesus naam. Kijk, daar heb ook nie, Brit, elke keer, jy gaan slaap jy soms jou girl nie, want iewers gaan die Here net soos, ok, my vriend, kry my jou pak sla. Kijk, een jaar doen ek bevryding op een Singoma se dochter. Ek nie geweet, sy is een Singoma se dochter nie. Hulle roep my, hulle sê, Jy is groot moeilikheid. Nou, groot moeilikheid is gewoonlik groot moeilikheid. Ek sê, wat gaan aan? Hulle sê, soos, jy is een dametjie buitenkant wat intens manifesteer, en een van die leiers is by haar. Ek gryp toe die eerste leier wat ek kry, want sy is toe besig om allemaal besig te hou. Hoef jy nie detail in te gaan nie. En ek gryp toe die girl, ek sê vir haar, jy is een leier, kom gaan saam in ons haarklip, en toe ons daar kom, toe begin ek dadelijk net, en ek sê, Here, ek vat net beheer, en toe ek sê, Jesus, toe kom die demoon uit, en sy slaan die leier langs my plat. Sy leed aan manifesteer, die Singoma se dochter leen manifesteer, ek is soos, verkeerde leier gevat. Wat sou dit gehelp het, as ek die gebed gebid het voor die tyd? Ek sit hier saam met die leier na die tyd, en ek sê vir, van wanneer af, wat het gebeur, hoekom, wat gaan aan? Sy sê, ek haat my familie, ek vervloek hulle, elke dag, ek het hierdie ding teen hulle, ek sit met onvergewensgesindheid tot in my koor. Dit is die deur wat oopgaan, ek weet nie om ander muziek te maak nie, ek weet nie, dit is, kyk, sy het een groot deur oopgaat, onvergifnis, bitterheid, haat, wat sy al gecover het, ek was eindelijk het voor die tyd somd al gebid het, maar ek het nie die gebed gebid nie, en ek het 2-3 gevalle gehad, wat ouwens paksla gekry daar oor. Kyk, kom ons bid weer die gebed, sê, Here Jesus, kom vergewe my, van wat ek weet. Kyk, en baie keer kan jy daar pos, en sê, Heilige Gees, wys my, sal iets tussen my en u staan. En dan repent, my vriend, jy gaan nie in die oorlog in sonder repentance nie. En dan sê jy, Here Jesus, en van wat ek ook al vergeet het al. En dan stap jy rein in. Kyk, het jy dit, collega? Baie dankie. Moet nie sê, ek het jou nie gewaarsku nie. As jy dit gebid het,
kan jy maar by 'n sataniese ritueel in haar klip, hulle gaan niks doen nie. Jy kan met liewe heksie koffie drink, en jy kan met die meneer Sangoma se bene speel. Nee, daai gewys, jy kan maar instap en dit van die tafel afgooi, het gaan niks gebeur nie. Okay, maar bid asseblief net die gebed voor jy ingaan om jouself te cover. Okay. Kom ons gaan aan. Is almal nog by my? Vir wie is hierdie lekker? Wie geniet dit? Ah, en weet jy wat, tot die eerste ding brul en hy skree en jy stamp hom in die naam van Jesus Christus met die kop. En hy gaan uit, sterkie tussen die bene, soos 'n klein hondjie hardloop hy weg, as jy sis. Dit raak verslawend. Hoekom? Jy beleef die krag van die lewende God wat in jou are borrel. Nou as 'n ding manifesteer wanneer almal weghardloop want hulle jaag hulle rond aan hardloop ek na dit toe. Eendag een van ons leiers het 'n blind date. En sy bring toe die blind date kerk toe. En ek het weer 'n lekker aand daai aand. Nee, elke aand is vir my soos hy liedjie kom altyd op by my lekker verjaar frikkie, dis so aand vir my. Elke Sondag aand, Sondagoggend is vir my lekker. En ek is soos, Here, dankie vir die teenwoordigheid. Release u vuur in die plek en die volgende oomblik begin hierdie ou brul. Hy brul sodat hy almal begin byt. Hy trek so van die grond af op en byt hy almal en probeer ek is soos die diens was al verby. Ek was myself. Die span roep my, hulle sê moeilikheid. Die girl roep my, sy sê, luister, my blind date is, het dit nie so goed uitgedraai nie. In die kantoor, ons dryf het toe uit, intensie, ou se are kom so uit, hy probeer ons byt, hy kan niks doen nie, want ons het wat gedoen? Here Jesus, vergewe my, vir wat ek weet, en wat ek al van vergeet het, van die trein voor die staan. So die ou byt, skree, brul, op 'n stadium gryp in my arm, en hy probeer in my arm breek, maar hy kan nie, dus hy het net nie die krag nie, ek is as jy weet, jy kan dit nie doen nie. Die Here van die leerskade is met my, die krag van die Heilige Gees is op my, in my, die engele staan rondom my, in Jesus naam, kom uit. Vertel het net vir jou, want is een cool story. Jols, wees voorzichtig wat ze blind uit je kerk te bring, het kan ook heel te mal verkeerd uitdraai. Kijk, so ons is by wat? By een cool story, maar kom ons gaan aan. Belangrik, oop deure, gebed, ons het dit gedoen, nee? Volgende is, eenheid. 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 So, hoe belangrik is eenheid in die koninkryk van God? Ja, kom, ek maak het so vir jou baie duidelik. Wil jy jouself oopmaak vir 'n demoon? Kan jy is eenvoudig, praat teen die pastoor. Hoe is jy nou stil? Wil jy jouself oopmaak vir 'n demoniese invloed? Kom teen die gesag en die autoriteit wat die Here nou aangestel het. Jy maak jouself so oop. Ja, maar ek het net 'n opinie, want ek is Afrikaans en ek kan 'n opinie oor alles. Wees baie versigtig, veral in 'n geesgevulde plek, om nie te veel opinies te hê. Te dink jy kan 'n opinie oor alles hê en almal te beïnvloed nie, maak jouself totaal oop vir die demoniese. Mense besef dit nie. OK. As 'n kappel gaan, hulle doen bevryding en die volgende moment, toe kyk die demoon om na hulle en sê vir hulle in 'n ander stem, julle het baklei, julle kan vir my niks sê nie. Julle is oneenheid. En net daar het hulle geen gesag en autoriteit gehad nie. Hulle moes uitgegaan het, buitekant repent het daaroor, vir die Here jammer gesê het vir hulle oneenheid met mekaar. Okay, toe kon hulle ingaan en hulle kon die demoon uitdryf. 'N koninkryk wat verdeeld is, kom tot 'n val. Wees super versigtig. Okay. En die vyand wag vir oneenheid. Hy wag vir jou om net 'n opinie te hê
'n bietjie verstaan jy hom, ek hou nie van hom, ek stem nie saam met hom nie, nee, maar hy is verkeerd, nee, maar hy dit en hy dit en voor jouself kry, is jy weg. Dan gaan jy volgende plek kry, want jy het klaar daai deur oopgemaak van oneenheid, gaan jy lank hou nie, gaan jy ook nie van hulle hou nie, as jy weg, en voor jouself kry, is jy totaal oop vir oneenheid, en die demone floreer deur jou. Ek het een keer gewaag om teen my leier te praat, een keer, en toe wil ek al staan, toe wil ek opgooi sy naar word, ek toe sê die Here vir my, nooit weer praat jy teen my gesalfde nie. Kijk, so kom ons maak het eenvoudig, as ek julle innooi saam met my bevryding te doen, nee, dan sê ek baie vinnig vir jou, maak seker jy is in eenheid met my. Kijk, hoekom? Ek is die leier daar, jy is in eenheid met die leier, of, daar sal geen gesag wees nie. Kijk. Kom, ek vertel hierdie story vir jou. Jare terug, is ek verloof, en ons sou trou, maar as klaar plek wat my vrou commit het om onder my in te val, en daai spesifieke dag is ons op pad om te gaan bedien, en sy is vol opinies en 'n stywe nekkie. Ons kom daar, 'n demoon manifesteer en die demoon slaan haar kliphard. Soveel so, dat sy sê, hier is 'n demoon op my, en sy skree uit, help my, en die Here sê vir my, sê vir ons, sy moet in eenheid kom met jou. Jy is die hoof, en sy het onder jou covering uitgegaan. Dames, kom ek maak het duidelik vir jou, jou man is die hoof van die huis. Jou opinie kan jouself oopmaak vir die demoniese. Jou konstant teen hom gaan, en ek weet julle boerevrouens wil het nie hoor nie, want ons is mos nou, ons het mos nou getrek met die osse wel oor die berge, oor nie, julle is hierdie kant, julle het nie soontoe getrek nie. Okay. So baie vreemd, toe sy repent en sy sê, ek is jammer vir die Here, toe los die demoon aan en hy kom vir my en ek is soos, bah! Stamp om in die kop, stamp om in die kop beteken, ek beveel om in Jesus naam om te gaan. As jy self wil oopmaak, daar sekere plekke, in kerk is daar gesag, by die huis is daar gesag, as jou kind constant in jou kom, maak hom self oop vir die demoniese. Gees van rebellie. Kies, as my kind in my kom, dan sê ek wat? Help ek om my terug in lyn, nee? Okay. Eenheid, daar waar eenheid is, gebied God te seën. Ok, ek sê nie, jy is nie slimmer as jou leier nie, ek sê nie, jy hoor nie die Here beter as hy nie, ek sê nie, jy het meer gawes as hy nie, ek sê net vir jou, jy is nie die leier nie. Ok, bly in die plek, in jou huwelik, ok, wanneer jy bevryding doen, maak seker jy is in lyn met leierskap, ok, maak seker dat jy saam met ouens stap, as jy in 'n groep gaan bevryding doen, dat al een leier is, nie allemaal vat leiding nie, want het veroorsak ook oneenheid. Jy sê, wat gebeur as ek in bevryding instap, en jy saam met my, dan sê ek vir jou, jy bly stil, ek praat. Punt. Jy bid sagies tot ek vir jou gesag en autoriteit gegee het. Ek is die leier, want wat gebeur, nou bid ek, nou kom jy, nee, ek het 'n beter belewenis. Nou kom hierdie ou, nee, ek voel ons moet olie gooi. Nou kom hierdie ou, nee, ons moet water gooi. Hierdie ou, ons moet die ding bind. Daarin sê, ons moet hom jaag. Die demoon gaan nie uitkom nie, want ons nie eenheid nie. Kijk, so ons, wat doen ons? Allemaal bly stil, eenheid vat leiding. As jy 'n belewenis het en die demoon kom nie uit nie, wat nie sal gebeur as ek jou opgeleid in elk geval nie, nee, dan sal ek vir jou sê, ek gee my gesag oor aan jou, en ek kom nou onder jou covering in, jy vat oor. Eenheid in die koninkryk van God is crucial. Dalkie vir jou nie, maar vir die koninkryk. Amen. Ek het al baie goeie soldate verloor oor hierdie ding. Hulle verstaan nie eenheid nie, hulle verstaan nie submit nie, hulle verstaan nie inval nie. Kyk. Die Here oop het ons oor gepraat, ons het gepraat oor eenheid. Kyk, wat is die skrif daar? Kyk hoe goed en hoe lieflik is dat broers ook saam woon. Dit is soos die kosbare olie
op die hoof, wat afloop op die baard van Aaron, wat afloop op die swem van sy kleren. Dit is soos die dou van Hermon, wat neerdal op die berg van Sion, want daar gebied die Here die seën, die lewe tot in ewigheid. Eenheid, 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 nee. Gesag, ons het vinnig daar gepraat, een ou vat gesag, nie allemaal nie. Daar sal 'n persoon van gesag wees en bly in dit. As jy 'n ander belewenis het en het werk nie, dan vraag jy vir hom saggies, kan jy die gesag vir my oorgee, dan sal ek aangaan. Ja, ek kom nie in en ek ek neem nie oor as my span besig is nie, ek sal inkom en sê, ouwens, ek gaan nou oorvat, en hulle gee die gesag en hulle staan terug. Maak het sin? Een ou wat gesag het, baie, baie belangrik, moet dit asseblief nie verkeerd kry nie. Volgende, bid altyd oop oë. Jou maat jou geleer. Ok, dit was goed vir 'n tyd, toe jy 3 was en jy het op jou bed alleen gebid. Jy is nou 'n groot mens, en demone is 'n realiteit. Jy hou jou oë oop. Hoekom moet ons oë oop wees? Om te sien wat aangaan. Ok, jy het nou so goed gedoen, kom hierso. Net vinniger, nie dat die demonie breek nie, hardklip. Ek raai, het deurgebreek. So, wanneer ek vir hom bid, of wanneer ek bid, sal ek my oor die hele tyd oop hou in gebed, dat ek kan sien wat enige manifestaties, baie keer te wil jy bid, sê, sien die ou begin bewe of ruk aan die een kant, of iets, of sy oor begin bewe, of sy oor begin omdop, hy kan het nie oop hou nie, jy moet die hele tyd observeer wat aangaan, jy bid altyd oop oor. Ok, en wat funny is, jy kan dan staan, Here Jesus, toe oor, en dan die ou geval, en hy is al lank al weg, en jy is nog besig hierso. Oor die wegroping het gebeur, en ek is nog hier. Ok, oop oor, observeer, kyk, wanneer ons bid, hou ons die kraal dop, ons bid die hele tyd oop oor, om te kan sien wat aangaan in die atmosfeer. Ok, en die praktiese manifestasie. Ok, great, altyd oop oor. Ok, dan volgende is, ons hou altyd die persoon se oë dop wanneer ons bid. Jy is oop oor my hou ou se oë dop, en ek dink ons het al baie daaroor gepraat, omdat die sielste mense sal dit baie keer manifesteer deur die oë. Die eerste plek wat jy kan sien, 'n persoon het 'n demon, is die oë verander. Ok, hoe verander die oë? Die oë sal baie keer sag wees, en rondkyk, en as die demon vorentoe kom, en stop hy, en hy volg jou, die oë volg jou, dit los jy, en dan weet jy, I see you. Jy is altyd wat in my kop aangaan. Ok. Ek sien jou. Hallo. Ok. So jy kyk altyd vir die persoon se oë. Baie belangrik, stil gevinnig. Ok. Wanneer ek bevryding doen, wil ek lekker gemaklik wees, en ek wil altyd in die persoon se oë kyk. Wanneer ek die demoon aanspreek, kyk ek vir die oë, en sodra die oë van sag na stokstyf gaan en hy volg my, dan weet ek, hy is nou daar. Ek praat nie meer met hom nie, ek praat nou met die demoon. Ok, hou die oë dop, jy sal het sien verander. Ok, ek sê ook altyd vir die persoon, in die naam van Jesus Christus, jy kyk nie af nie, hou beheer, hou jou oë oop. Ok, en wanneer die demoon uit is, sal jy ook sien die oë sal weer normaal raak, dis nie meer styf en het volg jy nie meer nie. Ag julle, ek geniet so wat ek doen. Baie dankie. Kyk, Matteus 6:22, die lam van die liggaam is die oog. En as die oog dan reg is, sal die hele liggaam verlig wees. Dit is baie, baie, julle kan al die voorbeelde gaan lees, dis alles wat al demone uitgedryf het, nê? Kyk, dan eintlik belangrik. Autoriteit, alles wat jy bid en aanspreek, word in die naam van Jesus Christus gedoen. Amen. Kyk, as jy nou geïrriteerd raak, dat ek oor tyd wat gegaan het, jy het 'n demoon, kom vorentoe. Ek jou, ek staan.
Sy vriende, volgende week gaan ons in die volgende 6 sessies in en dan sal dit baie intens prakties raak. Prakties, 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 prakties. Ek wil regtig hê ons is 118 mense wat dit vanaand doen net op kampus. Ek wil seker maak dat 118 mense hier uitgaan sonder 'n demoon en geesgevuld, kragdadig, opgerig om dit te kan hanteer. Of jy dit wil weet of nie, ons leef in een van die meest demoniese tye van die wêreld. Die vyand kom altyd voor as wat? 'N engel van die lig. En skielik het die lig, skielik het die duisternis die lig geraak en die lig die duisternis. Met ander woorde, jy wat lief is vir die Here, wat staan op die waarheid, is skielik van die pad af. En hulle wat skielik staan vir die demoniese is nou die lig. Is reg rondom ons. OK. Nou gaan seker maak dat jy 'n eyster raak in die koninkryk. OK. Ek wil dit ook duidelik maak, as jy enigszins geïrriteerd geraak het, terwyl ek gepraat het, begin bewe het, ongemaklik geraak het, moet asseblief nie gaan voor jy nie dat jou leier vir jou bid vir dit nie. Dit kan 'n demoon wees, wat besig is om vorentoe te kom. Help ons om dit uit te sorteer asseblief. Hoor. Bedagtermans, Here Jesus, dankie dat die engele saam met my gaan. Dankie Here dat geen aanval my kant toe sal kom nie. Sê Here Jesus, vul my met u teenwoordigheid, met vuur en met krag. In Jesus naam. Boshe sarabati terabakatoro khosi. Jesus. Heilige Gees, bekragtig elke ou wat kyk en hier is. Ons het u lief. Amen. Vriende, ek wil hiermee afsluit. Moet dat niks jou stop om hierdie 4 weke te doen nie. As iemand doodgaan, bring hom som. Ek meen, wat kan verkeerd gaan? Wat gaan die vyand doen? Hy gaan alles in sy vermoë doen om jou nie by die praktiese sessies uit te kry nie. Skielik gaan alles voorval, nê? Nee. Staan dit net teë. OK. OK, julle, lekker slaap. Ek's opgewonde. Ons het elke duiwel van hier tot in Johannesburg kwaad gemaak en hulle gaan tent van my kom. Hallo sê vanaand. Ons braai maar na so sessie gewoonlik saam met hulle. En dan gaan hulle weer. Bye.